Goeiemôre. Lekker om die kinderstemmetjies te hoor. Dit spreek lewe. En Jesus is altyd welkom. Baie ouers sê mos nee, my kinders is te stout om in die kerk. Dis juist waar hulle moet wees. Dit leer ons om hulle te verdra en hulle lief te hê, hulle ruimte te gee. Want waar gaan hulle anders leer om die Here lief te hê as hier? As ek en jy dit kan demonstreer nie, waar gaan hulle dit anders kry? Ons is besig met 'n reeks oor die leringe van Jesus. Hy het vir ons gesê daar in Matteus 28, aan my is gegee alle mag in die hemel en op aarde. Gaan dan heen, maak disippels van al die nasies, doop hulle in die naam van die Vader, Seun en Heilige Gees en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. En kyk, ek is met julle al die dae tot aan die volëinding van die wêreld. Amen. Kom ons bid saam. Here Jesus, dankie vir hierdie woord. Dankie vir hierdie belofte. Dankie vir hierdie uitdaging en ook hierdie groot opdrag wat U vir ons kom gee. Dat U vir ons daardeur kom bevestig het dat aan U is gegee alle mag in die hemel en op aarde. En daar is geen mag in die hemel of op aarde wat bo dit is. Dankie dat ons vanmôre kan buig voor U en U alleen. En U erken as koning van die konings en Here van alle Here. Dat ons vanmôre dit kan kom bely en sê dit en glo in ons harte dat Jesus is die Here. En dit gaan alles oor U. Hierdie by mekaar kom vanmôre op hierdie eerste dag van die week, dit gaan oor U. Die naam is oor ons lewens uitgespreek. Ons het verlossing in daardie naam ervaar en beleef. En ons beleef dit steeds. Dat in daardie naam, die naam van Jesus, beleef ons vrymaking, verlossing, vergifnis, kind van God wees, ewige lewe. Dankie daarvoor. Kom openbaar U woord opnuut weer aan ons vanmôre en ons dink dat dit nie saam met ons kan wees nie. Here, in die besonder dink ons aan vir. Here Jesus, wees genadig asseblief Here Jesus. Daar's ander ook wat siek is, ons wil vra Here, U ken elkeen se omstandighede. U ken die toestand waarin onder elkeen van ons mense verkeer. Baie is onder baie druk, werksdruk, ekonomiese druk, familiedruk. Here, U is bekend met alles. Daarom vra ons U vanmôre, Here Jesus, wees genadig asseblief oor elkeen van ons mense. En ons dankie daarvoor. Amen. Hierdie opdrag wat Jesus gegee het, in die eerste plek waar hy gesê het, alle mag was aan my gegee. Die duiwel het gekom met 'n leuen, of vir Jesus daar in die woestyn toe Jesus 40 dae gevas het, en die duiwel was gekom en gesê, aan my is al die koninkryke gegee, en ek gee aan wie ek wil. Wys nie hoe leenaar hy is. Jesus het alle mag in die hemel en op aarde, en hy sê, gaan en maak disippels van al die nasies en doop hulle in die naam van die Vader, Seun en Heilige Gees, wat ons vanmôre later gaan beleef, die doop, en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. Nou ons kyk 'n bietjie daar, ons parkeer 'n bietjie daar om te sien, wat het Jesus alles aan die mense geleer wat om hom was, sy disippels en ook die skares met wie hy te doen gehad het. Wat het hy hulle alles geleer in die afgelope paar weke? Het ons kyk na Lukas 19 en 20, waar baie van Jesus se leringe saamgevat was. En ons die eerste keer plek gesien het, hy het alle gesag, was baie verduidelik vir ons, hy het alle gesag. Jy kan op hom vertrou, want die steen wat die bouers verwerp het 'n hoeksteen geword. Ons kan hom vertrou. Jy kan hom vertrou met jou hele lewe. Jy kan hom vertrou met alles in jou lewe. Maak nie saak wat dit is nie. Jy kan dit na Jesus toe vat, jy kan vertrou daarmee, met alles in jou lewe. En dan het hy vir ons gesê, gee hom wat hom toekom.
Gee die keiser wat die keiser toekom, maar gee aan God wat aan God toekom, en dit is jouself. Gee jouself. Romeine 12 praat baie duidelik daaroor, offer jouself as 'n lewende, heilige, God welgevallige offer. Dis jou redelike godsdienst. That's your reasonable service. Give yourself completely holy to Jesus. Dan het ons gesien, die vierde plek was dit God, hy is God van die lewendes, want hy is ook in die opstanding. Wanneer jy in Christus is, en die sterwe is dit 'n uitstap van hierdie lewe na 'n ander, 'n nuwe lewe. En dit is, die dood is nie ons vyand, ons hoef nie die dood te vrees nie. Maar vanmôre gaan ons kyk na, wie is Jesus werklik? Wat het hy vir ons gesê? Wie is hy werklik? Daar's baie vrae rondom wie is Jesus werklik? En die fariseërs en die sadduseërs het gestoei met hierdie gedagte, want hulle het gedurig na hom toe gekom met vrae, want hulle soek antwoorde. En so weet ek, baie van ons mense in ons tyd ook vandag, het hierdie vrae wat hulle mee worstel, wie is Jesus werklik? In Lukas 20, dit is ons skrifgedeelte wat ons vanmôre by stil staan. 20 vanaf vers 41. Toe sê hy vir hulle, hoe is dit hulle sê dat die Christus die seun van Dawid is? Hoe is dit hulle sê dat die Christus die seun van Dawid is? Nou onmiddellik kan 'n mens verstaan dat die fariseërs en die sadduseërs het met hierdie vraag geworstel. Hoe is dit dan nou verwys na hom as die seun van Dawid? So nou daarna kyk, vers 42. En Dawid sê self in die boek van die Psalms, dis Psalm 110. Die Here het tot my Here gespreek. Sit aan my regterhand totdat ek die vyand gemaak het 'n voetbank vir die voete. Jesus quoteer Psalm 110. Wanneer hy dit sê, die Here het tot my Here gespreek, sit aan my regterhand totdat ek die vyande gemaak het 'n voetbank vir die voete. Vers 44. Dawid noem hom dan Here. En hoe is hy sy seun? Hoe is dit dat hulle dan sê dat die Christus die seun van Dawid is? Dawid noem hom dan Here, en hoe is hy dan seun? En dis omdat Dawid sê Here is ook dan die seun inkarnasie, die reïnkarnasie van Christus. Christus het vlees geword. Vanuit die stam van Dawid het Christus vlees geword. Hy het mens geword in die bloedlyn van Dawid. As jy hom sien jy eendag op sy pa se kantoor ingestap en hy gaan sit op sy pa se groot leunstoel en hy sit daar in sy pa se leunstoel en hy vou sy arms en hy kry daardie gevoel van hy is 'n beheer. Hy sit in pa se stoel en hy sê vir sy pa, kyk, ek is nou die baas. Sy pa glimlag en hy sê vir hom, jy lyk dalk soos die baas as jy in daai stoel sit, maar nog steeds is jy my seun. En ek bly jou pa. Dis 'n eenvoudige beeld van hoe ons soms aan Jesus dink. Ons wil soms aan Jesus dink in menslike terme. Ons wil hom bring op ons vlak, dat ons kan verstaan hoe om hom te verduidelik aan iemand anders. Hoe kan ek hom verstaan in my eie lewe? Probeer ek hom afbring na my vlak toe, dat ek hom kan verstaan. Hy moet inpas by my verwagtinge. Ek wil hom maak soos 'n aardse koning. Ek wil hom maak soos 'n aardse leier. Dat hy 'n beheer is van aardse dinge. En dis presies wat die fariseërs en die Jode in daai tyd gedink het. Die Messias, as hy kom, moet hy 'n aardse leier wees wat ons vrymaak van ons Romeinse onderdrukkers. En die mense het vandag nog steeds daai selfde worsteling in hulle harte en hulle siele, is dat hy moet 'n aardse Here vir my wees. Hy moet vir my hier op aarde moet hy my dinge makliker maak. Hier op aarde moet hy dinge vir my beter maak. Hier op aarde is hy nie 'n godsdienstige figuur. Hier op aarde is hy die baba in die krib met Kersfeestyd. Hier op aarde is hy die wyse man wat hom besoek en vir hom geskenke gegee. Dis hoe mense aan hom dink. In terme van aardse dinge. Hy's 'n goeie leermeester, 'n goeie mens, een van die profete. En dis hoe mense hom wil verstaan wie hy is. Hy
Hy is een wat my uit my aardse moeilikhede moet red. Hy is my geestelike helper. Hy maak die lewe vir my makliker. En dis hoe ons aan hom dink in aardse terme. Die algemene deursnee mens as ons aan Christus dink. Maar wie is hy werklik? Wie is Jesus Christus werklik? Nou Lukas stel vir ons hierdie vraag, hoe is dit dat hulle sê dat Christus die seun van Dawid is? En dan weer hier kyk na Psalm 110. Die Messias was nie net Dawid se seun nie, maar ook Dawid se Here. Menslike verwagtinge is beperk, soos ons nou gesien het. As ons dink in aardse terme, menslike verwagtinge is baie beperk. Ons wil dink, hy moet soos ek dink. Hy moet soos ek redeneer. Hy moet my verstaan. En hy doen. En hy verstaan jou. Maar jy kan hom nie afbring na jou vlak toe nie. Ek kan nie hom afbring na my vlak, dat hy my moet verstaan nie. Hy is Here. Hy is God. Ek kan hom nie na my vlak afbring nie. Die Joodse volk het verwag dat daar 'n Messias moet wees, en hy moet hulle uit hulle aardse probleme verlos. Hy moet vir hulle 'n heilige leier wees. En dis die probleem wat hulle gehad het met Saul. Toe hulle Saul gekies het, het sy as koning, hulle gaan na Samuel, ons wil 'n koning hê. Samuel gaan in die Here, dis die Here, wat moet ek nou maak? Hy sê, Here, hulle het jou nie verwerk, Here het my verwerk. Geef hulle koning. Sien, 'n aardse leier gaan nie vir jou die oplossing gee wat jy soek nie. 'n aardse leier kon nog nooit nie, en sal ook nog nooit nie. Dis waarom ek en jy na die Here Jesus toe moet gaan, as die verhewe ene. Hy is Here. Hy is God. Hy gaan nie jou nie net uit jou finansiële probleme verlos nie. Hy gaan jou net gesond maak. Hy gaan jou net, hy kan. Maar moet hom nie na jou vlak toe bring nie. Styg op na hom toe. Here, trek my op na u vlak. Dat ek u kan verstaan vir wie u is. Wat u vir my wil wees. Terwyl ek hier op aarde ploeter, het ek u nodig. Ek het 'n Here nodig wat my uit hierdie aardse omstandighede kan oplig en my op 'n vlak bring wat ek nie beter as ander is nie. Maar op 'n vlak bring waar ek met die Here van alle Here in gemeenskap kan verkeer. Dat ek met hom kan gesels. Dat ek hom beter kan leer ken. Dat ek hom kan verstaan van wat hy vir my wil wees en wie hy werklik is. Ons menslike verwagtinge is beperk. Ons gaan hom nooit verstaan vir wie hy is nie. Paulus skryf in 1 Korintiërs 15:19, as ons net in hierdie lewe op Christus hoop, dan is ons die ellendigste van alle mense. Hy is nie Here vir jou om vir nou jou uit die uit te kry nie. Dat is 'n toekomsverwagting beyond all comprehension. Buiten alle verstand. Mense oor die algemeen verwag dat Jesus moet vir hulle in hierdie lewe dit mag, dis beperk. Alles hier op aarde is beperk. Tyd is beperk. Materie is beperk. Ruimte is beperk hier op aarde. As ons dit probeer verstaan in aardse terme. Daarom, Jesus is Dawid se seun en Dawid se Here. Die hoër vlak. Psalm 110. Die Here het tot my Here gespreek, sit aan my regterhand, totdat ek die vyande gemaak het, 'n voetbank van die voete, wat Jesus self aangehaal het in Psalm 110. As seun van Dawid is hy die geslag van Dawid gebore. Matteus 1. Matteus 1 sê vir ons, die geslagregister van Jesus Christus, die seun van Dawid, die seun van Abraham. En dis wat die skare ook altyd uitgeroep het. Jesus, seun van Dawid, wees my barmhartig. As net deur Matteus lees, sien ons dit 9 keer in Matteus alleen. Jesus, seun van Dawid. Nou die mense van daai tyd, het dan ook die Ou Testament gelees. Dit was beperk gewees, die bronne, maar daar was insig gewees aan die skrifte verstaan. Dat hulle Jesus as die seun van Dawid kon aanspreek, want hulle geweet, daar was geprofeteer gewees. Hy sal uit die bloedlyn van Dawid sal hy gebore. Jesus, seun van Dawid. Here, seun van Dawid, het hulle ingespreek.
Dit is die interessante hiervan, dat die Fariseërs, die skrifgeleerdes, die slim geleerdes van daai tyd, het dit nie raak gesien. Demone het dit uitgeroep. Here, gaan nie ons voor die tyd pynig. Ons weet wie hy is, die Christus. Sien, soms word ons so verblind met tradisie. Tradisie kan ons so verblind. As die môre begin al gesels daar buite. 'n Mens word groot in 'n tradisie. En daai tradisie, dat jy vang jou so vas in daai beperkte verstaan van die Here. Dat jy leef in daai beperktheid van hom. Dat jy nie in die volheid kan lewe wat hy vir jou in gedagte het. Die menslike begrip is beperk. Daarom het ek en jy nodig sien of wie hy is. Jesus, seun van Dawid, uit die bloedlyn van Dawid, is u Here. U is Here. As Here van Dawid, Dawid noem homself my Here. Hy is God. Hy is ewig seun van die Vader. Lukas 1:32, hy sal groot wees en die seun van die Allerhoogste genoem word, en die Here God sal aan hom die troon van sy vader Dawid gee. Sien jy die bloedlyn? Hy sal die troon van Dawid sal hy bestyg. Hy sal koning wees oor die huis van Jakob tot in ewigheid, en aan sy koninkryk sal daar geen einde wees nie. Dit was geprofeteer gewees. En dit is so. Aan sy heerskappy is daar nie einde nie. Matteus 2 vers 1. En toe Jesus Bethlehem in Judea gebore is, die dag van die koning Herodes, het daar wyse manne uit die ooste in Jerusalem aangekom en sê, waar is die koning van die Jode? In die ooste uitkom hulle. Wie het dit in openbaar? God deur sy gees kan op wonderbaarlike dinge aan die mens openbaar. En soos wat hy hier het gemaak, wyse manne uit die ooste. Waar is die koning van die Jode wat gebore is? Want ons het sy ster in die ooste gesien en gekom om hom hulde te bewys. En hier lê die groot geheim van die evangelie. Jesus is soos waarlik mens en ook waarlik God. En daarom is hy die enigste brug tussen God en mens. Hy het gekom as 'n mens, sodat hy jou en my kan verstaan, sodat hy met jou en my kan identifiseer. En as God het hy nooit sy rol oorspeel nie. Hy het as mens kom optree hier op aarde, sodat hy vir jou en my kan versoening bewerk, versoening met die Vader. Hy moes mens wees, om jou en my met God te verbind. Hy regeer totdat sy vyande almal aan hom onderwerp is. Wie is die vyande? Paulus sê dit ook vir ons in die skrif. Die dood en sonde is die vyand. En Jesus het gekom om die dood finaal te oorwin. Sonde finaal te oorwin. Maar daar is nog 'n vyand. En hy is daar op uit om jou en my elke dag te terroriseer. Want ons worstelstryd is nie vlees en bloed, maar teen owerhede en magte in die lug. Dis ons stryd. Dis ek nie ons stryd. Dit loop rond so 'n brullende leeu en soek hy kan verslind. Jy gaan jou of jou gaan jy mag dit jy vind of jy gaan bewus wees daarvan. En dit vermy. Maar ons te vyand. En Jesus is daar en hy het gekom om hom uit te kleed in die openbaar, sê die skrif ons. Maar hy is 'n swak verlore. En hy sal nog elke wanhopige poging aanwend op die lewe met die terroriste. Maar die dag gaan kom, wanneer hy ook finaal onder die voete van Christus gaan wees. Dit beteken hy regeer al reeds. Jesus regeer reeds nou in ons tyd. Hy het opgestaan en hy sit aan die regterhand van die Vader wat 'n posisie van gesag is. Sy vyande, sonde, dood en die duiwel. En een na die ander val hulle. Een vir een oorwin Christus Jesus hulle. Vir diegene wie dit aanvaar het,
is hy redder. Vir diegene wat hom verwerp, gaan hy as regter optree. Uiteindelik. Wat verwag dit van jou en van my vanmôre? En dit wat Jesus ons doen. Erken sy heerlikheid. Ons het dit gesing. Elke lied wat ons gesing het vanmôre, gespreek af. Hy is Here. Hy en hy alleen is Here. Hy is nie net 'n Bybelkarakter nie. Hy is nie net 'n persoon van die geskiedenis nie. Hy is nie net 'n profeet nie. Hy is Here. Uit die bloedlyn van Dawid. Buig die knie nou alreeds, want elke knie sal en elke tong sal bely dat hy en hy alleen Here is. Hy forceer jou nie. Maar dit is 'n goeie besluit om dit tog te doen. Dit is 'n wyse besluit om dit tog te doen, om die knie voor hom te buig en te sê, Jesus, U is Here van my lewe, van my alles. My familie, my finansies, my lewe, my gesondheid. Ja, U is Here. Daar's baie goed wat ons nie verstaan nie, maar Jesus, U weet. En daarom berus ek my met die plan wat U in my lewe mee besig is. En dis die moeilikste om te doen in ons tyd vandag. Is om te berus en te sê, Jesus is in beheer. U is in beheer. Lord, you're in control. I'm not. En dan roep hy, stel my. Ek stap saam met hom. Buig nie nou alreeds. En leef in daai oorwinning wat hy vir jou en my bewerk het. Elke dag meer en meer oorwinning. Daar's oorwinnings wat ek en jy elke dag in ons lewens mee gekonfronteer word. Een oorwinningkie op die ander. Goeie wat jy mee sukkel, goeie wat jy mee stoei, afhanklikheid. Kry oorwinning oor daai afhanklikheid, is oorwinning. Maar die Here Jesus het al voorsiening gemaak. Dan is daar 'n volgende ene, en 'n volgende ene, en 'n volgende ene, en so is daar een oorwinning oor 'n ander in jou lewe. Maar jy moet soek daarna, streef daarna, en gaan soek dit by die Here van alle Here, Koning van alle konings, wat dit alreeds bewerk het, voorsiening gemaak het. Dood is alreeds oorwin. As jy 'n gelowige is, kind van God, as jy nie meer dood ooit te vrees nie. Daai oorwinning is klaar vir jou en vir my. Die vraag vir elke ene is, wie is hy vir jou? Wie is Jesus regtig vir jou? Ja, hy is die seun van Dawid. Maar selfs Dawid het gesê, my Here, Koning van alle konings, Here van alle Here, jou Here, jou verlosser, jou God. Is hy? Is hy regtig vir Here? Kom ons bid. Here Jesus, U is ons Here. En dit is baie moeilik vir baie om dit te verstaan. Dit is baie moeilik vir baie om daarin te leef. Dit aan te gryp en los te maak van tradisie soos die Fariseërs en die Sadduseërs wat geworstel het. Want tradisie het hulle so al in hierdie groef geboelie. Dit was vir hulle moeilik om buite die groef te kyk. Net U alleen kan vir ons vanmôre kom oortuig wie U werklik is. En daarom vra ons Jesus, openbaar U self opnuut weer aan elkeen van ons. Wie is U werklik? Wie is U werklik? Nie net my begrippe en my oortuigings nie, maar wie is U werklik? Wat die skrif vir ons leer. Dankie Jesus, dat ons vanmôre kan verklaar, U en U alleen is Here. You are alone, our God. Thank you, Jesus. Amen. Ek gaan vra die doopkandidaat of jy my na vore toe sit, julle wat gedoop gaan word vanmôre. As julle vir my van julle net hier voor kan staan asseblief. Rochelle, Greta, Angeline,
saam. Here Marie, Johan. Doop is 'n opdrag van die Here Jesus. Dis 'n opdrag. Gaan maak disippels van al die nasies en doop hulle. Dis 'n genademiddel wat die Here Jesus vir ons gelaat het. Soos hy die nagmaal ook as 'n genademiddel vir ons gegee. Die nagmaal, so dikwels as jy dit gebruik, dink jy aan my. Elke keer ons nagmaal gebruik, dan dink ons aan Jesus. En so is die doop ook 'n genademiddel. En ek wil dan nou weer doen, Romeine 6 is die beste beskrywing van die doop, waaroor dit alles gaan. Want dit is 'n genademiddel wat my herinner daaraan. Ek het gesterf by my ou lewe. En ek staan op in 'n nuwe lewe. Dis wat die doop beteken. Ek weet baie as klein gedoop en as nie vir my Bybelse bewys daarvoor. Ekskuus, maar daar is nie Bybelse bewys vir kinderdoop. Maar Romeine 6 sê vir ons, wat sal ons dan sê, sal ons in die sonde bly dat die genade meer kan word? Nee, stellig nie. As ons van die sonde afgesterf het, hoe kan ons nog daarin lewe? Of weet julle nie dat ons almal wat in Christus Jesus gedoop is, in sy dood gedoop is? Ons is dus saam met hom begrawe deur die doop, in die dood, sodat net soos Christus uit die dode opgewek is, deur die heerlikheid van die Vader, ons ook so in 'n nuwe lewe kan wandel. So sprekend, duidelik vir ons. Want as ons met hom saam gegroei het, deur die gelykvormigheid aan sy dood, sal ons dit ook wees deur die na sy opstanding. Aangesien ons dit weet, dat ons ouwe mens saam gekruisig is, sodat die liggaam van die sonde tot niet gemaak sal word, en ons nie meer die sonde sal dien nie. Want hy wat gesterf het, is geregverdig van die sonde. As ons dan saam met Christus gesterf het, glo ons dat ook saam met hom sal lewe, omdat ons weet dat Christus nadat hy opgewek is uit die dood, nie meer sterf nie. Die dood heers oor hom nie meer nie. Want die dood wat hy gesterf het, het hy vir die sonde vir eens en vir altyd gesterf. Maar die lewe wat hy leef hy vir God. So moet julle ook reken, dat julle wel vir die sonde dood is, maar lewend is vir God in Christus Jesus ons Here. Laat die sonde in julle sterflike liggame nie meer heers, dat julle aan sy heiligheid gehoorsaam sou wees nie. En moenie julle lede stel tot beskikking van die sonde as werktuie van ongeregtigheid nie, maar stel julle self tot beskikking van God as mense wat uit die dode lewend geword en julle lede as werktuie van geregtigheid in die diens van God. Want die sonde sal oor julle nie heers nie, want julle is nie onder die wet nie, maar onder genade. En dit is duidelik genoeg. Sterf in jou lewe, staan op in die lewe. En sonde heers, ja, sonde gaan nog kom in sy versoekinge. Sonde gaan nog kom in die toetse, dit gaan nog kom, maar jy moet daar oorheers, presies wat God vir Kain ook gesê het, waar jy dink het oor al sy boetie gaan doodmaak. Sonde lê nie voor jou deur, maar jy moet daar oorheers. Jy moet daar oorheers. Dis 'n bewuslike besluit, ek en jy neem. Nee, sonde gaan nie oor my lewe heers nie. Want Christus is in my. Ek het gesterwe in my ou lewe, ek het opgestaan in 'n nuwe lewe in Christus. En dis wat ek wil graag die apostoliese geloofbelijdenis met julle deel, want dit is baie basies en tog bely ons dit. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde. En in Jesus Christus sy enige gebore Seun ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore in die Maagd Maria, wat gelei onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf en begrawe is en ter helle neergedaal. Wat op die derde dag opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, Almagtige Vader, en waar hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo in 'n heilige algemene Christelike kerk, gemeenskap van die heiliges, die vergifnis van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Nou het ek vir julle 3 vrae. Wil jy in hierdie geloof gedoop word? Wat ons nou hierso gelees het. Glo jy en weet jy dat jou sonde vergewe is en bely jy voor die gemeente hier as getuies
dat jy Jesus Christus aangeneem het as jou verlosser, en weet dat hy jou nou het. Is dit dan jou begeerte om in geloof te groei? Deur God lief te hê met jou hele hart, jou hele siel en al jou kragte, en jou naaste soos jouself, as 'n dooie mens. Dood in jou lewe, nie in die lewe. Dis al wat jy die Here kan lief hê. En my naaste lief kan hê, wanneer ek dood is in my eie lewe. En as dit jou begeerte is, dan gaan ons môre oor. Dan wil julle net dan met apart sien, net om vir die prosedure te verduidelik, en die rest van julle het deel wees daarvan, dan gaan julle sit lekker inneem daar buitekant, en dan gaan ons julle daar buite kry.